En dan wil ek met julle praat oor nog iets wat op my hart gedruk is. En dit gaan oor Eskom. Ek dink dit raak ons almal sit in die donker, ons almal hardloop uit water uit partykeer, ons almal word geraak daardeur. En ons weet daar's baie slange daar in Eskom, baie slange wat daar seil en dis heel duidelik dat 'n hele paar miljonêers hulle rykdom verdien het op snaakse maniere hier buite, maar nou ja, die oordeelstraf en vergelding kom die Here toe. Maar ek wil vandag vir julle met iets los. Ons weet dat Eskom op die oomblik hier waar ek met julle praat 'n staatsinstelling is. En baie mense skree dat die plek val en dat dit geprivatiseer word. Maar ek wil vandag vir julle net ek wil net iets in julle hart los. Weet julle wat is die nadeel van privatisering? Eindelijk wil ek vir julle voorbeelde wys. As ons kyk na die gesondheidsorg in Suid-Afrika, vandat mediese fondse ingekom het, vertaal jy mense wat mediese fondse kan bekostig privaat sorg, en ja, dan kry jy jou gesondheidsorg wat die staat weet. Ons weet hoe die staatsinstellings lyk, hoe lyk die hospitale, ons sien dit tans met al die stakings, ons sien hoe word mense behandel, ons sien hoe gaan mense dood in hospitale omdat alles oor geld gaan, oor unies. En dan wys dit vir jou, dit gaan nie meer oor die liefde vir die werk nie, dit gaan nie meer oor om jou werk vir die Here te doen, en dit gaan nie oor hoe kan ek sê die eet wat jy afgelê het, dit gaan alles oor geld. En baie mense wat afhanklik is, gaan dood in hospitale. Ons sien hoe word mense behandel. Maar ek wil teruggaan wat ek vandag vir julle sê, as ons kyk na ons gesondheidsorg, hoe die privaat sektor oorgevat het. En op die einde van die dag gaan dit alles oor medies, en baie van julle wat medies het, kan vandag baie dankbaar wees. Dat ek vir jou sê, realiteit sal jou tref die dag wanneer jy dit nie meer kan bekostig nie. Want alles word duurder. Ons weet hoe duur dit het privaat sorg geword, 'n mediese sorg om 'n mediese fonds te kan hê, kos baie geld. En ek wil jou sê, baie mense, omdat jy dit het jy nie 'n saak met arme mense wat dit nie kan bekostig. Ek weet van baie Christene wat regtig godvreesende, eerbiedige vrees, liefde en respek vir God het. Godvreesende kinders is, wit, bruin en swart, wat dit nie kan bekostig nie, wat op die einde van die dag in staatshospitale moet gaan sit, daar moet gaan wag vir dae, vir ure en lyne moet staan om hulp te kan kry, om versorging te kan ontvang. En ek wil vandag vir jou sê, as dit nou, daar is nie vir my 'n groter voorbeeld van hoe lyk dit as 'n wêreld verander na privaatheid toe, na privaatheid. Baie mense skree vir privatisering van Eskom, maar as ons kyk net na die gesondheidsorg, dit kom met 'n prys. As jy daai beste behandeling wil hê, die beste versorging, die beste dokter wil hê, kom alles met 'n absolute prys. En weet jy wat, die wat ryk is word ryker en die wat arm is word armer. En dit is iets wat jy moet 'n knoop in jou hart maak, wat jy moet besef en weet, as ons skree vir privatisering, gaan 'n hele paar groot kanonne, selfs oor see, 'n groot klomp kanonne gaan geld kom investeer hier, en hulle gaan hulle ding kom doen, maar dit gaan met 'n absolute prys kom, en op die einde van die dag gaan daai mense die monopolie hê, en hulle gaan jou op die einde van die dag doodwurg. En vir hulle gaan alles oor geld, oor besigheid. Ons moet baie pas op, weet jy wat baie mense sê vir my, maar wat is die regte rigting, wat duidelik werk die staat hier, dis 'n staatsinstelling, maar heel duidelik is daar soveel korrupsie. Ek wil vandag vir julle sê, bid, dat die Here se perfekte wil sal geskied wat Eskom aan betref. God se perfekte wil, nie jou wil nie, nie my wil nie, nie Satan se wil nie, geen ander mens of hemelliggaam se wil nie, nie oor see se lande se wil of hierdie geldmagnate se wil nie, maar die Here, laat die Here se perfekte wil met Eskom sal geskied in Jesus Christus se naam. Nog 'n voorbeeld wat die Here op my hart kom druk wat ek met julle kan, wat ek graag met julle wil deel. Ek kyk deur 'n geestelike oog ook na alles. As ons kyk na die openbare uitsaaier van ons land, ons sien hoe dinge verander, vandat die televisie byvoorbeeld hoe kan ek sê, begin deel word het van Suid-Afrikaanse huise. Daar was 'n openbare uitsaaier gewees,
En op die stadium het dit ons absoluut niks of minimaal gekos nie. En toe het Mnet of DS televisie begin sy weer die lig sien in Suid-Afrika en van daar af het 'n hele paar ander sosiale netwerke soos Netflix en Showmax en ag daar's 'n hele plek paar plekke wat die lig gesien het en wat begin betrokke raak het in Suid-Afrika. Maar om al daai voordele te kan hê, soos supersport, om die beste rugby en sport te kan kyk, om die weet goeie flieks te kan kyk, kos dit jou geld. Dit kos jou baie geld. Dit kos baie van ons oor R1000 'n maand om die televisie byvoorbeeld in jou huis te kan hê. En dit wil ook vandag vir jou sê, jy moet besef en weet, daar's 'n paar groot kanonne wat wen in sulke situasie. Ja, jy het die diens, jy kan alles sien reg oor die wêreld en jy kan baie flieks kyk, baie dokumentêre, maar dit kom met 'n prys. En daar's groot kanonne wat die geld maak daar uit. En op die einde van die dag, wys dit net vir jou hoe die openbare uitsaaier op die einde van die dag heeltemal uit die bus uitval. Verstaan jy? Dis dieselfde met ons gesondheidsorg. Hoe as jy nie daai groot dienste kan bekostig en betaal nie, dan moet jy gaan sit by staatshospitale en ons kan sien hoe alles uitmekaar uitval, want alles gaan oor geld, selfs met unies, hoe daai hospitale, hoe dit lyk, hoe dit uitmekaar val, hoe dit bestuur word. En weet wat, op einde van die dag is ons mense ons eie grootste vyande, wat in die tye, wat daar nie mediese fondse was nie, wat die gesondheidsorg nog in 'n goeie werkende toestand was, het dit ons as burgers van Suid-Afrika, as landsgenote van Suid-Afrika, minimaal gekos. Vandag, as jy vandag begin praat van, nee, weet jy wat, hulle moet 'n nasionale gesondheid, 'n nasionale fonds vir almal het, wat goed en sleg, ryk en arm, almal onder een kam geskee word, dan word mense gedreig, en dokters en spesialiste dreig, dan sal hulle die land verlaat en oor see gaan werk. Dan begin 'n mens partykeer wonder in jou gees en jou hart, waaroor gaan die werk vir hulle? Gaan dit oor geld? Gaan dit oor die liefde van die mens? Gaan dit oor die liefde vir die werk, vir die beroep en die eed wat hulle afgelê het? Niemand van ons werk verniet nie. Ek kan vandag vir jou sê, die barmhartige Samaritaan in die woord van God het vir ons geleer hoe om uit te reik vir mense wat ons nodig het. En ek kan vandag vir jou sê, geld het nie 'n rol om daar te speel nie. Die liefde van 'n mens se hart, die liefde in jou hart, die gees van God in 'n mens se hart, dit is wat die verskil op die einde van die dag bring. So ja, elkeen moet maar self ondersoek doen en kyk na homself wat dit aanbetref. En ja, die pad na stap wat vir jou op die einde van die dag die gelukkigste maak.